Lemoenvlei maatjies, julle is al so slim en kan al 5 getalletjies skryf. Vandag gaan ons leer hoe om die getalletjie 6 te skryf. Onthou julle die liedjie van die 6 stoute apies wat op die bed spring? Ek hoop nie julle spring op julle beddens nie, maar die apies op die prentjie lyk asof hulle kan stout wees en op die bed kan spring. Kom ons tel die 6 stokkielekkers in die prentjie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Julle kan mooi tot by 6 tel. Hoeveel stoele is in die prentjie? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hou julle van mielies? Mielies is baie gesond. Kom ons tel hoeveel mielies in die prentjie is. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kom ons kyk na 3 ryprentjies. Kies die prentjie wat 6 voorwerpe in het. Ons begin aan die linkerkant. Die eerste prentjie het net 1 voorwerp in. Die volgende prentjie het 'n klomp voorwerpe in. Kom ons tel hulle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Is dit die regte prentjie? Dit is die regte prentjie want daar is 6 voorwerpe. Kom ons kyk na nog ryprentjies. Die eerste prentjie het 1, 2, 3 lepels in. Dit is nie die regte prentjie nie. Kom ons tel die borde in die volgende prentjie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daardie is die regte prentjie want daar is 6 voorwerpe. Nou gaan ons leer hoe om die 6 te skryf. Is julle gereed? Maatjies, eers moet jy vir mamma of pappa vra om vir jou groot letter 6 te teken. Hulle kan selfs een van die internet afkry. Vra vir hulle om 'n groen kolletjie te maak vir die beginpunt en 'n rooi kolletjie vir die einde. Ons gaan 'n rympie sê terwyl ons dit doen. Ons gaan eers met ons vingertjie oefen. Sit jou vinger op die groen kolletjie en dan sê jy: gaan af by die kolf en om die bal. Doen jou bes en slaan 'n 6. Nog 'n keer. Sê saam met my. Gaan af by die kolf en om die bal. Doen jou bes en slaan 'n 6. Wanneer jy gereed is, kry jou potlood en dan gaan ons dit skryf. Gaan af by die kolf en om die bal. Doen jou bes en slaan 'n 6. Dit is hoe jy 'n 6 maak. Maatjies, dit is die einde van vandag se lessie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Ek kan nie wag om julle te sien vir die volgende lessie nie. Tata!